Ek is vanoggend hier by New Skinnovation Pretoria Oos en ek is so opgewonde. Ons het in 'n baie exciting manier gedink om ons terapeute te inspireer. So ek is nou vandag hierso by Charlotte, wat my oudste terapeut was toe ek begin het met New Skinnovation, en sy verstaan die hart en die passie agter elke terapeut. So ons het besluit as brand dat ons al die terapeute 'n kans gaan gee om 'n trip na Slovenië toe te kan wen. So Charlotte, vertel ons 'n bietjie meer daarvan. Ek dink dit is baie exciting, want as ek ooit die geleentheid gehad het om so iets te kon doen, sou ek dit met al twee hande gegryp het. En ek dink dit is 'n manier om jou terapeute te motiveer en om 'n lekker vibe te create en om dit fun te maak. En ek dink ook dit bring ook hulle beste deel na vore, hulle skills, en ek voel altyd as jy passie het vir dit wat jy doen, kom dit in elk geval natuurlik, dan is die prys eintlik net 'n bonus, maar is 'n lekker bonus. Exactly, en dit is vir my absoluut amazing om te sien hoe die meisies wat werk vir New Skinnovation is nie net werkers vir ons nie. Hulle is absolute passievolle somatoloë. Hulle is so toegerus in al hulle skills en hoe hulle alles doen. En my mond hang oop om te sien hoe elkeen wat werk vir New Skinnovation so passievol is. Nee, ek stem saam en ek dink ook dit is belangrik as die kliënte inkom om hulle te laat welkom voel. Weet die vibe word al klaar gecreate wanneer hulle by die deur instap. En dit is deel van die terapeute se pligte, om hulle te laat welkom voel. En ek dink Esmeralda kry dit baie goed reg, want sy is ons sonskyn terapeut. Die kliënte love haar, en dan van die kliënte se kant af, ek dink wat ons van hulle kan vra en verwag is, gaan ruik bietjie jou terapeut. Weet, as jy voel jou terapeut kommunikeer, jou terapeut gee vir jou, antwoord jou vrae en dit wat vir jou belangrik is, wat jy graag wil opgelos het by jou vel, dat sy daarna luister en werklik weet 'n plan vir jou uitwerk om die beste resultate vir jou vel te kry. En ook, weet, 'n terapeut moet jou laat gemaklik voel die oomblik wat jy hier instap, en dan ook vir jou opvolg, weet, om te hoor so week na die treatment, hoe gaan dit met jou vel, hoe voel jy, hoe is jou resultate, hoe het jy herstel? En ek dink dit is 'n baie belangrike deel van 'n sukses van jou treatmentplan. 100%. So kliënte, ons verwag van julle kant af om asseblief op Google te kom en ook by die tak aan te kom om te hoor wat kan julle ekstra doen om julle terapeut wat julle graag wil hê moet Slovenië toe te gaan, te laat wen. Asseblief, ek soek 'n chommie.